Ons gaan 'n bietjie die daggies van die week hersien. Ons doen dit mos elke dag op die mat, maar kom ons doen dit vandag almal saam, want ek weet julle by die huis is al uitgehonger om weer die dae van die week op te sê. Soos ons dit elke dag in die klas doen, hè? Want ons wil begin onthou, wat is die name van die daggies van die week en hoeveel dae daar in 'n week is? Nou kom ons tel net gou weer vir hersiening hoeveel dae daar in 'n week is. Goed, kom ons tel. Sondag is mos die daggie waarop ons kerk toe gaan, hè? So Sondag is die eerste daggie van die week. Dan kom Maandag. Maandag is die daggie wat jy skool toe kom as die naweek verby is. Dan is dit Dinsdag, Woensdag, Donderdag, Vrydag, Saterdag. Kom ons tel hoeveel dae is daar? 1 2 3 4 5 6 7. Daar's 7 dae in 'n week. Ek wonder of jy vir my 7 vingertjies kan wys. Kyk gou bietjie. Kom ons kyk op die een handjie. Is daar 1 2 3 4 5. O, gits, dis te min. 6 7. So daar's 7 daggies in 'n week. Nou gaan ons gou ons gediggie opsê. Wat vir ons herinner wat ons op elke dag van die week moet doen. Is jy reg? Kom ons begin. Maandag is dit wasdag. Kyk hoe lekker was ek, was goed. Dinsdag gaan ek stryk. Woensdag is 'n lekker dag om winkels deur te kyk. Donderdag maak ek huis skoon en Vrydag bak ek koek. Want Saterdag kom al my maats om my te besoek. Sondag as ek kerk toe gaan, trek ek my beste klere aan. En dit was die gediggie van die daggies van die week.